Geliefde, is ons toetrede gesang of psalm vanmôre kom uit die pragtige psalm 42 en ons sing daar saam strofes 1 en 3. Jy sal ook vanmôre sien en luister dat ons 'n bietjie psalm sing weer. Dit is altyd so mooi om ook altyd weer die psalms te kan sing. Dit het ook 'n pragtige geskiedenis ook deel van ons kerk. So ons begin vanmôre met psalm 42 strofes 1 en 3. Here, mag wat ons sê en mag wat ons dink tog vir U aanneemlik wees. Here, ons rots en ons verlosser. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word aan U geskenk deur God ons Vader, Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, ons sing tot lof van die Here uit Psalm 84, strofes 1 en 3. Susters,
In Job 11 vers 11 lees ons, God ken heilige mense, hy sien die sonde raak. Kom ons meet ons lewe aan God se wet volgens Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer en dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Heere dit as 'n gereelde rustdag ingestel en geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sê jy lang bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag ook nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons het onsself nou aan God se wet gemeet. As ons eerlik is, sal ons besef dat ons skuldig is teenoor God en teenoor mekaar. Kom ons sing uit Psalm 38. Strofes 1 en 3, die T2 Kloete beruiming. Susters, na ons skuldbelydenis wil God ons van sy genade verseker. In Galasiërs 3 vers 11 staan daar, hy wat deur God vrygespreek is, omdat hy glo sal lewe. Almal wat God se vryspraak ontvang, moet hulle geloof in God opnuut met blydskap bely. Kom ons bely ons geloof staande deur die volgende te spreek. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Nadat ons geloof bely het, laat ons die Here eer met 'n lofsang. Ons sing uit Psalm 146, strofes 1 en 8, die Toseus beruiming.
is in ons Here Jesus Christus. Ons maak vanmôre die Here se woord oop en ons gaan saam lees uit die Ou Testament en ons gaan saam lees uit die Psalmboek en ons lees vanmôre saam Psalm 13 al 6 die verse daar. In die Kansel Bybel is dit op bladsy 697 en ons lees saam uit die 2020 vertaling of ook bekend die direkte vertaling. Maar broer en suster, voordat ons saam lees, terwyl ons so sit met die Here se woord voor ons geopen, kom laat ons ons oë sluit in gebed. Here, ons God, ons vra so baie, hoe lank nog? Dis 'n vraag, Heer, wat ons baie kere vra, uit frustrasie, uit wanhoop, moedeloosheid, seerkry, onsekerheid. Ja, Heer, daar is soveel emosies, soveel omstandighede wat hierdie vraag soms voorafgaan. Here, U ken elkeen van ons wat vanmôre hier sit, elkeen wat inluister. U ken elkeen se omstandigheid, U ken elkeen se worstelinge. Maar Here, U weet ook dit wat agter elkeen se vraag skuil. Die vraag, hoe lank nog? Vader, daarom bid ons, dat U vanmôre tot elkeen van ons sal spreek uit U woord. Want met die oog op U woord, besef ons, ons is nie die eerste, en ons sal ook nie die laaste wees, wat hierdie vraag vra nie. En so bid ons, Heer, dat U ook vanmôre hierdie vraag sal beantwoord vanuit U woord. Daarom loof en dank ons U ook vir die voorreg om U stem hard en duidelik te kan hoor in 'n taal wat ons verstaan. Ons dank U vir U woord. Ons dank U vir U woord wat mens geword het en onder ons kom woon het. U woord, Jesus Christus, wat ons kom leer het hoe om U te dien, wat ons kom leer het wat geloof is. Daarom bid ons, lei ons deur die woord en deur die gees, dat ons altyd ons oë gevestig sal hou op ons verlosser, Jesus Christus. Vader, ons bid ook weer vir ons broers en susters, wat swaar kry, die besonder Here, hulle wie se harte stikkend met die vooruitgaan van 'n geliefde. Ons bid, Heer, dat U hulle sal vertroos, sal bemoedig en sal versorg, en Heer, gebruik ons om U stem, U hand te wees, U teenwoordigheid ook daar, Heer, ook na vore te bring, as ons ook daar die broers en susters ondersteun met liefde en omgee. Dankie, Heer, dat ons ook 'n antwoord het om te gee. Die antwoord is Jesus Christus. Dankie, Heer, dat ons weet en ook vanmôre kon bely by monde van die ouderling, dat hy vir ons die dood oorwin het, dat hy ons deel gemaak het van U ewige heerlikheid. Vader, ons bid ook vir elke kind, elke jong mens, elke ouer, ja, Heer, elke bejaarde. Vader, hou U hand oor elkeen uitgestrek. Ons bid vir hierdie land, Here. Ons bid vir hierdie land se mense, vir elke volk, maar ook in die besonder vir ons mense. Ag Vader, ons bid vir bekering. Ons bid vir insig, Here. Vader, maar ons dank U ook vir U kerk. U kerk oor die ganse skepping heen, en ons bid ook weer, Heer, dat U ook U kerk sal seën en sal lei en sal bewaar daar waar U woord geglo en verkondig en geleef word, maar in die besonder waar U woord ook verdedig word, want daar is soveel vyande teen U kerk en deur die waarheid van U woord. Lei ons, Heer, dat ons altyd sterk sal staan en in verantwoordelikheid sal optree. Vader, ons bid ook vir hierdie gemeente.
u gemeente. En ons dank u vir al u genade. Maar ons bid ook, Here, bewaar ons, lei ons en bly ons toerus. Vader, ons raak stil en ons pleit ook vir die vergifnis van ons sondes. Maar dank, dat as ons daarvoor pleit, dan pleit ons as begenadigde sondaars. En daarom kom ons na u toe as begenadigdes in die naam van ons Heer, Jesus Christus. Spreek, Here, want u dienskneg en u dienstmaagd luister. Amen. Broer en suster, ons lees dan saam daaruit Psalm 13. Vir die musiekluier, 'n Psalm van Dawid. Hoe lank nog, Here, gaan U my vir altyd vergeet? Hoe lank nog gaan U U gesig vir my verberg? Hoe lank nog moet ek kwellinge in my binneste dra? Elke dag kommer in my hart. Hoe lank nog gaan my vyand die oorhand oor my hê? Sien dit tog raak. Antwoord my, Here, my God. Verlig tog my oë. Anders sink ek in 'n doodslaap weg. Anders sê my vyand, ek het hom oorweldig. Anders juig my teenstanders, omdat ek tot 'n val gebring word. Maar ek op u troue liefde vertrou ek. My hart wil juig oor u verlossing. Ek wil vir die Here sing, omdat hy aan my goed gedoen het. Maar ek, op u troue liefde vertrou ek. My hart wil juig oor u verlossing. Ek wil vir die Here sing, omdat hy aan my goed gedoen het. Liefdes, ons sing nou saam uit gesang 519 en ons sing daar strofes 1 tot 4. Liefdes, die vraag, hoe lank nog? As ouers ken ons daar die vraag, as ons op vakansie gaan, en dan vraag die kinders baie kere daar die vraag nog, hoe lank nog, voordat ons by ouma en oupa is, of hoe lank nog, voordat ons by die see is? Dan as hulle daar op die strand is, dan vra hulle ook baie kere, hoe lank nog kan hulle speel, of hoe lank kan hulle nog by die maaitjie kuier? Onskuldige vraag. Maar oude mens word, verander hierdie vraag ook maar soms van keer. Baie keer is dit 'n vraag uit frustrasie. Daar waar 'n mens in die spreekkamer van 'n dokter sit, hoe lank nog moet ek wag? Of waar jy kos bestel het en jy wag dat jou nommer uitgeroep word. Hoe lank nog?
Geliefdes, maar dan gebeur dit ook. Dat as siekte aan jou liggaam knaag, dan vra mens ook, hoe lank nog? As mens besig is met behandeling, hoe lank nog voordat daar beterskap is? Hoe lank nog voordat my kinders my skakel of dat my kinders kom kuier? Hoe lank nog moet ek my ouers so sien ly en swaar kry en agteruit gaan? Hoe lank nog moet ek gebuk gaan onder hierdie onsekerheid, hierdie finansiële druk? Hoe lank nog hierdie onreg wat ek beleef dalk daar by die werk of in verhouding? Ja, hoe lank nog moet ons gebuk gaan onder die onsekerheid van die tyd waarin ons leef? Ja, geliefdes, elkeen wat vanmôre hier sit, het daar die vraag al gevra. Vra dalk tans daar die vraag. Geliefdes, en dit bring ons by hierdie psalm wat ons vanmôre saam gelees het, 'n psalm van Dawid, en ons ken vir Dawid baie goed, dis een van daardie karakters in die Bybel, waarvan ons sekerlik naas Christus die meeste van weet. Daar is so baie oor hom geskryf, maar hy self het ook so baie geskryf, en veral in die psalms, daar leer ons Dawid ken. Maar ons ken nie net sy geskiedenis nie, nee. Ons ken sy menswees. Ons ken sy binneste. En as ons 'n psalm soos hierdie lees, en daar is talle ander van hulle, dan klink dit vir ons vreemd op die oor. Want die eerste indruk, die eerste beeld wat by 'n mens opkom, as jy die naam Dawid hoor, is die gesalfde van God. Die koning van Israel, magtig, onantastbaar, voorspoedig, 'n man wat die verbeelding van sy mense aangegryp het, oor die eeue heen, selfs soveel so, dat selfs die verwagte Messias, gesien is in terme van Dawid, 'n tweede Dawid, wat sou kom. Ja, selfs die Here het gesê dat Dawid guns in sy oë gevind het. 'N man so na sy hart. En tog, broer en suster, lees ons hier van 'n man wat homself bevind in wanhoop. 'N man wat stikkend is, 'n man wat worstel, 'n man in vertwyfeling met homself, maar ook met God. En nou vra mense, mens wonder nou maar, wat was die omstandighede? Wat was die omstandighede wat hierdie vraag by Dawid laat ontstaan het? Wat die oorsaak was van hierdie vertwyfeling en hierdie worsteling? Nou die verklaarders van Psalm 13 verskil maar met mekaar. Onthou ook dat hierdie psalms ook nie noodwendig kronologies geplaas is in die psalmboek nie. Daarom moet 'n mens ook versigtig wees om die vroeë psalms by Dawid se vroeë lewenservaringe te plaas. En daarom is daar verskillende maniere of verduidelikings rondom die omstandighede. Sommiges meen dat het kon wees in die tyd van Absalom. Ons ken daar die geskiedenis baie goed, is baie later in Dawid se lewe gewees, toe sy eie seun in opstand teen hom gekom het, en hom wou ontroon het, en Dawid ook moes vlug vir sy lewe. Ons weet, daar was verskeie geleenthede ook, waar Dawid moes vlug vir die Filistyne, waar die volk, sy eie mense, ook soms teen hom gedraai, veral in Absalom se tyd. Maar is ook in sy vroeë lewensjare, waar Dawid ook baie kere moes vlug vir Saul.
Ons lees van daardie geskiedenis waar Saul Dawid om die lewe wou bring. En baie is dit eens of die oorgrote meerderheid wil graag hierdie Psalm in daardie tydsverloop plaas. Daardie tyd van Dawid se lewe toe hy nog jonk was, toe hy al reeds gesalf was as koning, toe die belofte aan hom gemaak is dat hy koning sou wees. Maar toe daar die beloftes nog nie in vervulling gegaan het nie, toe daar niks gekom het van die troonbestuiging nie. En as mens hierdie psalm so hoor en luister, dan kan die mens dit plaas in daar die tydsgeleef. Wat baie duidelik is dat hierdie swaar, hierdie krisis, hierdie uitroep om hulp vir Dawid baie lank moes gewees. Hy ervaar dit in sy diepste wese. Ons sou eintlik kon sê hierdie was Dawid se noodroep in krisis. En as 'n mens gaan kyk na daardie eerste gedeelte van hierdie Psalm en ek wil hom graag begin daarvan vers 3 af en oplees, dan vraag hy eersens, hoe lank nog gaan my vyande die oorhand oor my hê? Hierdie vyande moes oor 'n lang tydperk gekom het, en ons het reeds gesê, ons weet nie presies wie hierdie vyande was nie, maar dit maak ook nie saak nie. Want geliefdes, ons beleef ook maar vyandskap in ons lewe. Eksterne vyande. En daar was 'n geskiedenis vol van hulle, in Dawid se lewe. Van die Filistyne, van Absalom se eie seun, sy eie mense, Saul en ook al sy en al sy trawante wat sy lewe bedreig het. Alhoewel Dawid 'n magtige en invloedryke koning was, was nie almal gek en mal oor Dawid nie. En Dawid het dit ervaar. En dit was vir hom 'n probleem. Want hierdie vyande het hom nie net beskinder nie. Hierdie vyande het hom nie net sleg gesê nie, hierdie vyande wou hom om die lewe bring, hulle wou hom doodmaak. Dit moes vreeslik gewees het. Ja, daar was inderdaad 'n daal van doodskade weer in Dawid se lewe, en ons lees hoeveel keer hy moes vlug en moes gaan wegkruip het in spelonke, homselfs bevind het in die vyandse gebied, daar tussen die heidene. Ja, hy moes baie kere wegkruip om aan die lewe te bly. Geliefdes, ons ervaar vandag ook vyande. Ons weet tog al te goed dat ook nie altyd almal van jou hou nie, en dat daar ook soms mense is wat ook maar saamwerk om jou ondergang te bewerk. Jy beleef dit dalk daar by die werk of jy is in die besigheid. Mense wat nie betaal nie, mense wat hulle ooreenkomste nie nakom nie. Daar is soveel voorbeelde waar ons vyandigheid ervaar. Ook in hierdie land beleef ons dit op 'n daaglikse basis. Hierdie week is ons kinders geteken met die tekening van die Bela-wet. Ja, vyande is daar genoeg. Dis trouwens eintlik deel van 'n gelowige se lewe. Wyle professor Pont het ook altyd gesê, jy word geken aan jou vyande. Maar broer en suster, dis nie net vyande van buite nie. Daar is ook maar die ou duiwel, jou Satan, wat ook maar in ons lewens probeer inspeel, en ons ook probeer 'n klomp dinge wys te maak, wat ook voortdurend in 'n geveg is met ons, in stryd is met ons. En in hierdie dae waarin ons ons bevind, is die Satan inderdaad lustig en soos 'n brullende leeu, soos die woord ons ook leer en ons waarsku teen sy aanslag. Ons weet, broer en sister, hierdie dae is die grootste vyand, en was die grootste vyand nog altyd vir die kerk, die ou Satan. En hy hou nie op met sy leuns en sy vervolging nie. En dan, broer en sister, is daar ook 'n derde vyand. Ekself. Nou, soms is 'n nog groter vyand jouself. En mens raak so maklik moedeloos. Mens wil soms so maklik net handdoek ingooi. En ons lees dit by Dawid. Hy vra daar in die eerste gedeelte van vers 3, hoe lank nog moet ek kwellinge in my binneste dra? Elke dag kommer in my hart.
Dis die woorde van 'n man, as ons vandag se terminologie wil gebruik, 'n man wat depressief is, 'n man wat homself in 'n gat bevind, 'n donker gat. Daardie swart hond wat hierdie man volg, hy verwoord dit hierdie kwellinge in sy binneste. Hy besef hy is sy grootste vyand. Hy vind nie 'n vriend in homself nie, maar juis 'n vyand, 'n teenstander. Hy lê nagte rond en rondrol. Ja, broer en suster, ons ken dit baie goed. Hoeveel kere lê ons ook nie maar ook in die nagte en rondrol nie? Maar dit is nie net in die nag nie, dis ook in die dag. Baie kere gaan dit beter as die son opkom. Soms gaan dit beter as ons hande tog iets vind om te doen en ons gedagtes te verplaas. Maar as die son sak en die eensaamheid sak toe, dan begin mense worstel ook met jouself. En dit is presies wat Dawid ook hier verwoord. Hy wil weet hoe lank nog, Here. Dit kom al 'n lang tyd saam met hom. Maar dan, broer en suster, begin hy eintlik wat vir hom die ergste is. En ons kan dit ook sien as hierdie opbou, as hy met die Here worstel, en vir die Here vra, hoe lank nog, Here, dat U gesig vir my verberg, hoe lank nog, Here, dat U van my vergeet, dis hoe Dawid dit ervaar. En geliefdes, ons moet hierdie woorde eintlik gaan verstaan en hoor, teen die agtergrond van die baie bekende Psalm 23, die Here is my herder, daar verwoord Dawid so mooi, hoe hierdie verhouding tussen hom en God is, hoe hy dit as 'n jong man ook ervaar het, toe hy as jong seun sy pa se kudde moes oppas. Daar was die nabyheid van God vir hom 'n werklikheid. Hy kon elke dag leef voor die aangesig van God. Maar nou is dit weg. Die teenstelling daarop is vir hom oorweldigend. Daarom dat hy twee keer vra, Here, hoe lank nog? Die een kant daarvan is juis hierdie eensaamheid, hierdie alleen wees. Dis vir hom verskriklik. Broer en suster, hoeveel keer het ons hier ook al in ons lewens oor 'n tyd en oor 'n periode ook geworstel en gestoei? Maar die vraag is, wat doen 'n mens in sulke omstandighede? Hak 'n mens af, soos jy 'n sleepwa of 'n karavaan afhak. Los jy God langs die pad van jou lewe. Draai jy jou rug op God, skryf jy God af, verwerp jy God, vervloek jy God. Ons leef in 'n wêreld, broer en suster, waar mense dit baie maklik doen. Dit is asof dit vir mense net soveel makliker word om dit te doen. Hulle rug op God te keer en dit dan in die openbaar uit te bolder. Ek wil met die Here niks te doen hê nie. God bestaan nie, God is dood. 'N Klomp beskuldigings en 'n klomp beledigings na God te slinger. Maar broer en suster, vir die gelowige is dit nie 'n opsie. Allerminst. Ou Liter skryf oor hierdie Psalm so mooi. Hy sê, dis duidelik dat Dawid se hoop verval, opgaan in vertwyfeling. Dit gebeur baie kere. 'N Gelowige se hoop, 'n Gelowige se standvastigheid, 'n Gelowige se sekerheid, 'n Gelowige se antwoorde gaan soms op in vertwyfeling. Ons raak ook onseker, ons twyfel, ons wonder. Ons rigting is nie altyd so vas nie. Dit gebeur in die besonder in 'n kind van die Here se lewe. En elkeen wat vanmôre hier sit, het al so gevoel. Maar ons leer iets by Dawid. Hier in vers 4 en 5 sê hy dit so mooi. Hy sê, my Here, my God. En hy spreek die Here aan 3 keer in hierdie psalm. Hy vervloek nie God. Hy roep die Here aan. Want dit is wat 'n kind van die Here doen.
As jy in vertwyfeling verval, dan roep jy die Here se naam aan. En hy verwoord dit so mooi, hy sê, sende tog raak, Here. Onthou, hy verwoord iets van, hy ervaar dat die Here van hom vergeet het, dat die Here sy rug op hom gekeer het, maar dan is dit hier dieselfde David, wat Psalm 6 ook geskryf het, sê, wat is die mens tog dat u aan hom dink, en die mense kind dat u hom besoek? Hy weet dat God alomteenwoordig is. Daarom vra hy, Here, sien dit raak. Broer en suster, hoe baie kere steek ons nie ook maar weg nie. Hoe baie keer in ons lewens ervaar ons dat ander nie raak sien nie. Baie kere wil ons vir die Here ook maar wegsteek, maar ons kan nie die Here sien. Die Here aanskou altyd. Die Here is deeglik bewus van dit wat in ons lewens aan die gebeur is. En daarvan getuig Dawid. Hy vra, Here, sien tog. En dan sê hy ook, Here, antwoord my, verhoor my, Here. En broer en suster, anders as in Dawid se situasie het ons die voorreg van die Here se woord. Ons voel ook baie kere, maar ek wil graag die stem van die Here hoor, dat die Here tog met my praat. Daarom is het so belangrik dat ons ook die stof van die Bybel sal afstof. En die woord van die Here sal neem, en die Here se woord sal lees, want daarin hoor ons die stem van die Here, sal ons die Here hoor. Dit is so belangrik. So baie is geneig om te sê, waar is God? God is stil, waar is God se stem? God se stem is in elke huis, elkeen wat die Bybel het, het God se stem, maak dit oop en lees dit. Daar is so baie in hierdie dae wat God in die rede wil val en namens God, die naam van God wil praat, alles mooi en oulike dingetjies. Maar dit is nog steeds nie God se woord nie. Maak God se woord oop en lees dit. Worstel en stoei met God. En hoe gebeur dit? Dawid gee die antwoord. Hy sê, Here, verlig tog my oë. Anders sink ek in 'n doodslaap weg. Broer en suster, die week ook weer beleef, en jy het ook al in jy lewe beleef. Een mens sien in een geliefde se oë, as die lewe besig is, om daar die persoon te verlaat. Jy sien het so duidelik in iemand se oë, daar is nie meer lewenskrag nie. Ons sien het so baie keer in mekaar se oë, daar is nie meer lewenslus nie. Dis asof mense uitkyk op die lewe, dof word, dit word versper deur jou omstandighede. Daarom dat Dawid sê, Here, verlig my oë, maak my oë oop, dat ek weer kan sien, soveel te meer vir ons, om die Here se woord te lees, en die Here se stem te hoor. Want wat sê Dawid, Here, as u nie my hoor nie, as u my nie sien nie, as u my nie verlig nie, gaan my vijande, my teestanders, hulle daarin verlistig, gaan hulle die oorhand kry, en dit gaan nie hier oor Dawid per se nie, dit gaan ook oor God, ons het het vanmorgen so mooi gesing, daar het Psalm 42, waar ons lees, waar daar gespot word, sien jou God jou dan nie raak nie, waar is jou God? Die Heer asseblief, kan nie toelaat, dat die omstandighede, my vijande die oorhand kry nie, help my. En dit is die tweede ding wat Martin Luther sê oor hierdie psalm. Hy sê, as daar die hoop van jou opgaan in twyfel en vertwyfeling, en jy is op moedverloorse vlakte, jy het wanhoop, dan kom die helder lig van die evangelie, en vat daar die wanhoop en daar die vertwyfeling, en gee dit hoop. En is dit nie so waar nie, broer en suster? Dat ons juist in die midde van 'n krisisuur weer hoop mag vind. En broer en suster, in hierdie psalm is dit baie duidelik, dat Dawid se omstandighede het nie verander nie. Die stilte het nie opgehou nie. Sy nood is nie klaar en hy het nie antwoorde gekry op al die vrae waarmee hy geworstel het nie.
Maar dan kom hierdie wending in hierdie psalm, 'n wending wat ons ken uit Habakuk, nogtans maar, nogtans sal ek 'n geloofsbelydenis. Maar ek, op u troue liefde vertrou ek. Hierdie man, wat soveel onreg in sy lewe ervaar het, het sy toe hy nog jonk was, het sy toe hy oud was, het sy toe hy 'n jong man was, of toe hy 'n pa was, praat hy oor die liefde van God, en hy weet, dat hierdie liefde van God, is nie 'n menslike liefde nie. Dis nie 'n liefde van welis, soos wat hy dit sou beleef het, toe hy vir Batseba aanskou het nie. Nie, hy weet, die liefde van God, is 'n ander liefde. Dis 'n liefde van gee. Dis 'n liefde van daar wees. Dis 'n liefde van aanhou, dis 'n liefde van geduld, dis 'n liefde van optel, dis 'n liefde van beskerming, dis 'n liefde van nooit in die steek laat, en daarvan kon Dawid getuig, toe hy nog jonk was, maar nie besonder toe hy ook oud was. Dis daar die liefde, wat God ook in sy seun vir ons kom wys het, toe hy sy lewe gegee het, die grootste daad van liefde. Maar hy praat ook van vertroue. Broer en suster, ons het dit ook al by geleentheid gesê, dat vertroue het maar nie vreeslike waarde in ons tyd nie. Ons vertrou nie meer so maklik nie. Ons is te veel keer in ons lewens al teleurgesteld. Maar God kan ons vertrou, en God moet ons vertrou, want God is waarheid, en God kom altyd sy beloftes na. Hierheen sit ons die voorreg van God se woord, wat dit vir ons bevestig. Christus is vir ons die hoogtepunt van ons vertroue. Maar dan praat hy ook, sing hy, juig hy oor verlossing. En broer en suster, verlossing. Hoe sou Dawid verlossing verstaan? Dalk daar waar hy as jongman in moeilike situasies was, waar wilde diere, roofdiere, sy pa se kudde bedreig het, lees iets daarvan, ook in Psalm 23, waar hy ook so mooi dig, dat die Here hom sal bewaar en beskerm. Dalk, as jongman weet ons van 'n keer op keer, waar hy amper gedood is, maar die Here hom op 'n wonderbaarlike wyse gered het. Maar broer en suster, anders as Dawid, hoor ons verlossing anders. Verlossing het vir ons 'n naam, en verlossing het vir ons 'n gesig. Verlossing het persoonlikheid gekry, en dit is Jesus Christus. Daar in die tuin van Getsemane, kan ons ook hierdie vraag daar plaas. Hoe lank nog, Here? As hy disippels nie saam met hom waak nie, hoe lank nog? As hy daar voor die Romeine en voor sy eie mense staan en aangekla word, valslik beskuldig word, hoe lank nog? As hy op pad is daar na Golgotha, hoe lank nog? As hy daar aan die kruis hang en daar die pyn verkeer, hoe lank nog? Maar dan is hy ook die een wat uitroep, dit is volbring. Geliefdes, hoe lank nog kry 'n antwoord in Jesus Christus? Christus bring vir ons die volkome verlossing. Hierdie vraag, hierdie nood, hierdie stilte, hierdie omstandighede word deur Jesus Christus beantwoord, verbreek, verander. Daar word gejuig. Christus wat vir ons intree, Christus wat verstaan, wat die omstandighede in die agtergrond en die emosies ook al mag wees, as hy hierdie vraag uitroep, hoe lank nog, Here? Weet dit, die Here Jesus verstaan. Maar dis ook die Here Jesus, soos wat Martin Luther ook gesê het, dis die Here Jesus wat God se ore was
met God se beloftes. Hoor mooi. Dis Jesus Christus wat God se ore was met God se beloftes. Vir Dawid was daar wanhoop, want hy het gewonder, Here, hoe lank nog voordat hierdie beloftes waar word? Ons vra dit ook baie kere, maar weet dat Jesus Christus God altyd herinner aan sy beloftes en dat God sy beloftes altyd gestand doen. Daarom dat Dawid, en Dawid anders as ons, alreeds in daardie moeilike tyd, kan sê, ek wil vir die Here sing, omdat hy aan my goed gedoen het. Hoeveel te meer, broer en sister, kan ek in u nie sing tot eer van God nie? Hoeveel te meer kan ek in u nie leef in dankbaarheid elke dag nie? Te midde van omstandighede, te midde van stilte, te midde van nood, te midde van vraag. Hoeveel te meer nie? Want in die hemel is daar ook die vraag, hoe lank nog? Niemand weet. Nie eers die engele weet nie. Maar vir die kind van die Here kry die vraag, hoe lank nog, lê daar 'n stuk opgewondenheid in. Daardie opgewondenheid van 'n kind wat daardie bestemming wil bereik by oupa en ouma of by die see of waarheen hulle ook al gaan. Daardie opgewondenheid in die stem, hoe lank nog, papa, hoe lank nog, mama? Daardie vraag kry by 'n kind van die Here 'n ander klank, wat ons weet, soos die Here ons ook geleer het om te bid, laat u koninkryk kom, hoe lank nog, Here? Dis nie 'n vraag uit frustrasie of wanhoop of moedeloosheid nie, nee. Dis 'n vraag uit opgewondenheid, dis 'n vraag uit dankbaarheid, dis 'n vraag na uitsien, hoe lank nog, Here? Maar jy moet weer, dis nie die hemele wat dit vra nie, dis nie die kind van die Here wat dit vra nie, die Satan vra dit ook. Hoe lank nog? En die wêreld antwoord, nee wat, nog baie lank. Want is vir die Satan ook belangrik, want onthou, daardie vraag het vir hom ook 'n antwoord, hy het ook maar net nog so lank hier. En daarom is dit ook vir die ongelowige en die buitekerklike ook 'n belangrike vraag, maar met 'n ander klank. Hoe lank het ek nog hier? Hoe lank is my lewe nog? Want dis al wat hulle het. Dink mooi, broer en sister. Vir die ongelowige en vir die Satan is daar net hierdie wêreld, net hierdie werklikheid, en daarom is die antwoord op daardie vraag nie 'n vraag uit opgewondenheid of dankbaarheid nie, maar uit 'n woord, maar 'n vraag uit frustrasie, uit nood. Maar vir ons is dit 'n mooi vraag, as ons dit so kon verwoord. En Here Jesus het hierdie vraag vir ons kom verander. Ons mag vra, hoe lank nog? Trouwens, ons moet dit elke dag bid. Ons moet elke dag met daardie opgewondenheid in ons leef. As u weer uit wanhoop, frustrasie, omstandighede, nood wil uitroep, hoe lank nog? Vra dit in Jesus naam. En dan verander die gesindheid. Want die weet, die antwoord is naby. Christus is naby. Hoe lank nog, Here? Amen. Kom ons bid saam. Here ons God, ons rots, ons anker, dankie Here dat ons as die kerk, as die kinders hierdie vraag met blymoedigheid kan vra. Hoe lank nog, Here? Vader, want ons sien uit na u koms. Ons sien uit na u geregtigheid, na u liefde, na u goedheid. Dankie Heer, dat dit al ons probleme, ons vra, ons seer, ons nood, ons bekommernisse oorskadu. Dankie dat ons weet, dat as ons daar die vraag vra in hierdie wêreld, in hierdie bestaan, dat het maar van korte duur is. Ja, Paulus skryf, dat die lyding wat ons deurgaan nie opweeg
teen die heerlikheid wat op ons wag nie. Dankie, Here. Dankie dat ons soveel meer begenadig is as Dawid. Dankie dat ons die verlosser en die verlossing kan ken en kan ervaar elke dag in ons lewens. Dankie dat ons weet geen vyand het mag oor ons. Maar ons bid, Here, bewaar ons. Ons bid, Here, sien ons, aanskou ons elke dag. Hoor ons, Here, en verhoor ons, spreek tot ons, Here. En bring vir ons ook verligting en dankie daarvoor, Here. Dat die verlossing ook elke dag in ons lewens sigbaar is. Dis U wat ons dra, ons versorg en vertroos. Dankie daarvoor. Vader, ons bid. Hou U hand oor ons in hierdie dag en in hierdie week. En ons bid, soos die seun ons geleer het om te bid, Here, laat U koninkryk kom. Mag daar die vraag in die hemele weer klink, hoe lank nog, Here? Here, ons sien uit. En ons bid dit in die naam van ons Verlosser, Jesus Christus. Amen. Broers en susters, ons slotsang van môre is die baie bekende gesang 516. En ons sing dit staande waarna u bly staan vir die uitspreek van die seëngroet en dan sing ons saam uit gesang 532 strofes 1. Ons sing dan nou saam uit gesang 516 en dan na die seën 532 strofes 1. Dankie. Dus gaan heen en ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees. Amen.